lippen, meer als wat woorden kan brengen. Zijn hart verlief op die konen, een verwonderen, want die is die prins van die eeuwen. Goedemorgen vrienden en een hartelijke welkom hier bij Huiskerk. Dit is een voorrecht, werkelijk waar een voorrecht, om op hierdie manier saam met jou en jou gesin te kan kuier rondom Godse woord. Soos julle weet, die eerste naweek in, of die eerste sondag in elke maand, is ons gesamentlike SA gemeente online boodskap. En ons skakel vandag saam met Londenwijk in, wat Dr. Jan Stein vir ons die boodskap en die evangelie gaan bring. Maar voor ons daar kom, gaan we die geleentheid om net een of twee baie belangrike aankondigings vir Noordwijk specifiek dan ook tot julle aandag te bring. Die eerste is die vraag wat julle gevra het oor wanneer ons by mekaar kom, hoe en waar en wat gaan gebeur. Daar is vier datums wat julle moet aanteken asseblief. 2 vir Loudoun en 2 vir Birmingham. So as jy in Loudoun is, is die volgende twee datums vir jou baie belangrik. Die 8ste Augustus en die 12de September. Die 8ste Augustus gaan ons saam piknik hou en gaan ons net allemaal, as jy nie weg gaan op vakantie nie en as jy saam met jou en jou gesin net bietjie wil uitkom, gaan ons die 8ste Augustus net lekker saam kuier. Bring jou piknikmandjie, ons gaan saam kuier, die kinders gaan speel en rondhardloop en dit gaan net een wonderlike dag wees om weer as gemeenskap van gelowiges bijeen te kom. En dan die 12de September gaan ons kerk en kuier. Ons gaan die Here loof en prys in 'n kerkeredienst, soos wat ons graag wil doen nou ook, maar ons kan ongelukkig nog nie, maar ons gaan die Here loof en prys daai dag, en dan gaan ons saam kuier. Ons kyk dan al om 'n spitbraai te doen, en dit wil voorkom of alles so sal uitwerk, so jy gaan heel moontlik moet laat weet jy kom, 'n kaartjie koop of iets in daai richting, so hou die korrespondensie dop asseblief. E-posse, WhatsApps, SMS'e, kyk vir kommunikasie, en as jy nie iets hoor nie, vra vir iemand anders of hulle al ietsie gehoor het asseblief. Die 8ste Augustus vir piknik en die 12de September vir kerk en kuier. En dan by Birmingham is daar die twee datums, is die 15de Augustus en die 5de September. So 15 Augustus en 5 September vir Birmingham. So maak seker, die 15 Augustus gaan ons allemaal saam piknik hou, bring jou piknikmandjie, kinders gaan speel, ouders gaan net bietjie rustig sit, en hopelijk nie te veel achter die kinders aan hardloop nie, en dan die 5de September gaan ons ons spitbraai hou, en net saam kuier. Matthew het klaar dit bevestig, en dit wil voorkom of dit net een lekker groot geleentheid gaan wees. En vir altwee, vir Loudoun en Birmingham, is hierdie geleenthede om as gemeente net weer saam te kom. Mekaar te leer ken, te ontmoet baie keer, want ons het mekaar so lang laas gesien, en die Here te dank vir sy goedheid in hierdie uitdagende tyd waardeur ons allemaal is. Ek denk dis die een ding wat ons kan sê, is dat die pandemie ons tot refleksie gebring het. En vir ons as gemeente en kerk het dit het ook gedoen. Vir my het dit die vraag laat vra van, hoe kan ons die woord van God meer by mekaar uitbring? En so het ek dan saam met 'n klompie predikante in Suid-Afrika gewerk aan 'n online projek wat daar begin het, naamlik Die Kerk, en waar hulle daaglikse oordenkings, net vir so 5 minute, 'n oordenking lewer oor 'n teksgedeelte of gedagtes rondom teologie en geloof, en net bietjie dink oor Godse verhouding met ons en ons verhouding met God. En so is daar elke dag 'n oordenking. Julle het dit sekerlik al ontvang in hierdie week wat verby is. Ons het in die nuusbrief dit gesê, ons het 'n boodskappe daar uitgestuur, WhatsApp, SMS, en daar is 'n link daaraan. So van hierdie week af het ons daai boodskappe gepost, en ons gaan dit dan ook nou vorentoe so doen. So op Facebook is daar 'n daaglikse oordenking, op Birmingham se Facebookblad en Loudoun se Facebookblad, en dan op YouTube het ons ook daar die post, op ons Noordwijk YouTube kalender lys waarop hierdie boodskap of die huiskerk ook uitgesaai word, dan net 'n ander playlist. En dit is 'n oordenking om jou 'n geleentheid te gee om net die Here te dien. En die gedagte daarvan is dat jy dit sal deel. Want dit is waartoe God ons roep in Matteus 28, gaan na die uithoeke van die wêreld toe. En in daardie uithoeke, as ons nie kan travel nie, kan ons dit aanstuur. En so weet ek, as 'n klomp mense wat inskakel, mense wat al van Australië af, van Kanada af, van reg oor die wêreld, Suid-Afrika af ingeskakel het, kom ons deel hierdie boodskappe, hierdie oordenkings met hulle, en kyk dat die Here se evangelie, die goeie nuus van God se liefde, ook daardie mense se lewens bereik. En ek hoop en vertrou, dit gaan vir jou betekenis hê, dat ons as gemeente, dat ons bediening, werklike geestelike tuiste sal wees, vir elkeen van ons, wat deel is, van hierdie baie mooi gemeenskap, wat ons aan behoort.
En dan natuurlijk, dankie ook vir elkeen se gebedslyste, vir almal se versoeke en die verhoring wat julle ook vir ons terugvoer gee ook. Dankie vir elkeen wat aanhou bid, wat mekaar in gebed opdra en ons in gees en geloof ook so versterk. Gaan kyk asseblief na ons Connect epos, die volledige lys is daarin aangeheg, maar ek wil net drie sake uitlig vandag. Die eerste is Frans en Megan Pienaar se skoonsis is ongelukkig hierdie afgelope week onverwags oorlede. Soos ek verstaan, het sy COVID gehad, sy beter geword en toe sy eweskielik in die hospitaal oorlede. En ons vra dat die Here hulle familie, wat hierdie jaar deur 'n baie moeilike tyd is, sal omvou en sal versterk en vertroos in hierdie tyd wat voorlê. En so weet ons daar's klomp van ons gesinne in SA gemeente in Noordwijk en Birmingham en Loudon en so die groter SA gemeente ook, wat deur baie swaar en moeilike tye was en is heidiglik. En kom ons dra hulle in gebed op. En kom ons dra ook ons familie en vriende in Suid-Afrika, waar daar 'n nuwe eintlike spike ten opsigte van COVID is, wat klomp mense eintlik almal iemand ken wat in die hospitaal is of al reeds afgesterf het as gevolg van COVID. Kom ons dra hulle in gebed op en vra dat die Here met elkeen van hulle sal wees en dat hulle die Here sal ken in hierdie swaar tyd en dat hulle sy hand en sy leiding sal ervaar. En so bring ons dit dan ook by die ander kant daarvan die verjaarsdag. Baie geluk aan elkeen wat hierdie week wat kom verjaar, wat die week wat verby was verjaar het, en al is jy nie deel van die gemeente nie, al is jou naam nie nou op die lys nie, baie geluk vir jou as jy vandag luister en hierdie boodskap ook hoor. Mag jy weet die Here is lief vir jou, hy ken jou en mag hy jou seën in hierdie jaar wat kom. Hierby Loudon en Birmingham het ons vir Megan Pienaar, vir Elmarie Botha, vir Jura Gryling, vir Stefan Stander, Tian van Rooyen, Henny Jansen van Rensburg, Hanna Graham en Jaco Zietske. Mag julle baie bederf word en mag julle werklik waar weet dat die Here met julle is. Op julle verjaarsdag, maar elke dag wat dan ook kom. Kom ons sing vir hulle en elkeen wat daar saam met jou is, wie se verjaarsdag dit vandag ook al mag wees. Veel geluk, liewe vriende, omdat jul verjaar, mag die Here jul seën en nog baie jare spaar. Hip hip, hoerai, 'n baie geseënde dag en jaar vir elkeen vir julle. Vriende, ons gaan dan nou oorskakel na Londenwijk, na Dr. Rian toe, om saam te luister. Ek gaan julle nie weer aan die einde groet nie, hy gaan van sy seën uitspreek. So ek sien julle volgende keer weer by Huiskerk, en ek sien julle, Vrydag is my beurt vir die oordenkings, ek sien julle Vrydag by die oordenking. Maar gaan luister na die oordenkings, neem daaraan deel, deel dit, en maak seker dat ons die woord van God, die evangelie, na hierdie wêreld toe bring, sodat ons die lig en die sout vir die aarde kan wees. Geseënde Sondag vir elkeen van julle. Tot ziens.
Hemelse Vader, ons kom vanochtend naar U toe en ons kyk naar U. Ons kyk op naar U. En ons weet, ons hulp kom net van U. Dankie dat ons as U gemeente so mag saam wees. Dankie dat ons so in U naam kan by mekaar kom en weet dat U hier is. Maak nie saak waar ons volgens sit en waar ons die eredienst volg nie, U is daar. Dankie Here dat ons kan terugkyk en sien hoe U gesorg het en U voorsien het. Dankie Here dat ons elke dag mag weet dat ons lewens in U hande is. En dankie dat ons op hierdie manier ook kan kom aanbid. En ook as gemeente saam na U toe mag kom. Amen. Dit is volgende ons gesamentlike diens. So ek wil van Londenwijk se kant af, allemaal in Noordwijk, in Suidwijk, allemaal in Birmingham, allemaal by Maidstone, op ander plekke in Engeland, baie welkom hier by ons eredienst. Mag ons saam wees vir oggend vir jou speciaal wees. Mag dit wat ons as gemeente in die Here deel, die groot samenbindende faktor wees in elkeen van ons levens. Ons is op pad terug kerk, die lockdown is besig om einde se kant toe te staan, en nou het ons in een keer in een leeftijd kans om ons voor te berei vir so en teruggaan na ons gesamentlike bijeenkomste toe. Wat gaan ons met hierdie kans maak? Daar is as 15 psalms in die psalmboek wat bekend staan as pelgrimsliedere, of in die oude vertaling bedevaartsliedere, liedere wat die liedere gebede, wat die jode gesing en gebid het op pad terug tempel toe. Drie keer een jaar het hulle groot feeste in Jerusalem by die tempel gaan besoek, en dan op pad terug het hulle hier die psalms gebid en het gesing. En dan as hulle die trappe van die tempel uitstap en in die tempel instap, dan sing hulle hier die psalms een na die ander. Om hulle harte voor te berei vir hierdie ontmoeting wat hulle met die Here gaan hê. Vir die feit dat hulle nou in die Here se teenwoordigheid inkom. Hierdie psalms is bedoel vir mense wat op pad terug is na die Here toe, vir mense wat nog op reis is, vir mense wat nog nie by hulle uitbestemming gekom het nie. Vir mense op 'n journey nader aan die Here. Daarom kan ons vir mekaar sê, daar is groot waarde daarin om onsself sommer daarmee voor te berei, om weer terug te gaan na ons bijeenkomste toe. Maar meer as dit, dalk is dit een geleentheid vir jou, wat weer wil teruggaan na jou verhouding met die Here toe, wat weer jou verhouding met die Here wil niet maak, om te kom en sê, kom ons bid en sing hierdie psalms. Psalm wat ons vanoggend gaan lees is Psalm 121. So kom ons maak ons Bybels oop daarby. Psalm 121 vers 1, 'n pelgrimslied. Ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedags sal die son jou nie steek nie en 's nags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar, jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Vers 1, Psalm 121 vers 1 sê, ek kyk op na die berge en waar sal my hulp vandaan kom? Dis die vraag van iemand wat hier die reis aanpak Jerusalem toe. Is 'n vraag van iemand wat rondom hom kyk en dan sê hy,
as ek kyk na alles wat vir my voorlê, as ek kyk na die pad wat voor my lê, as ek kyk na al die uitdagings, as ek kyk na al my opsies, wie gaan my help? As ek rondom my kyk, wat se hulp is daar vir my? Wie gaan vir my deurkom of is ek alleen op hierdie pad? Ons weet wat het is om alleen op hierdie pad te wees. Ons het dit nou vir 15 maande gedoen. En ons het probeer om op verskillende maniere vir mense dit makkeliker maak om saam te journey. Maar dit is een pad wat meeste van ons vir groot dele van die tyd alleen moes stap. Saam met baie min ander moes stap. Wie gaan vir my help op hierdie pad? En dan kom die antwoord in die rest van die psalm van vers 2 af, die rest van die psalm, en kom die psalm amper so asof dit die raad is van iemand ouer met meer wysheid, wat al 'n paar keer hierdie pad Jerusalem toe aangedurf het, wat al 'n paar keer hier oor die berg is. Met die antwoord, hulp, kom net van hier af. Belangrike vraag wat ons in ons geloof moet vra, is, hoe gaan dit wat ek van God weet, hoe hy is en wat hy doen, hoe gaan dit maak dat ek die situasie wat voor my is, aanpak? Gaan dit 'n verskil hê? Gaan dit maak dat ek anders optree, anders dink, anders goed sê? Want geloof kan nie net gaan oor, ek is in die moeilikheid, nou moet God help nie. Geloof moet baie meer as dit wees. Dus om te weet, as ek voor hierdie berg staan, en ek hierdie berg wat voor my is, moet oorgaan, dat ek 'n verhouding het met 'n God wat daar is, wat saamgaan. En dit wat ek weet van en glo van hierdie God, maak dat waar ek nou is, klaar heilig is, want God is daar. Hy sê, ek kyk op na die berge. Ek kyk vorentoe en ek sien hierdie groot berge voor my. En ek weet, hierdie berg gaan nie verdwyn nie. Ek weet, ek moet oor hierdie berg gaan. Was nie aan 'n pad nie. Wat ook al jou berg is, jy weet dat jy hierdie berg moet oorsteek. Daar is nie 'n pad om die berge nie. As ons na hierdie psalm kyk, dan is het moontlik dat daar 'n paar verklaring is vir wat hy precies met hierdie woorde bedoel. Een moontlike verklaring is dat hy bang is vir wat voor lê. Hy moet 'n berg oorsteek en berge en bergpasse is gevaarlik en vreemde plekke is onseker wat lê om die volgende draai, bang vir rowers, bang vir wilde diere, moontlik bang vir rotsstortings wat op die pad plaasgevind het, bang vir nou klowe, steil en onherbergsame dele, pad moeilike opdraandes wat groot inspanning gaan vra. Pad waarop hy versigtig moet wees, 'n pad waarop hy kan val en seer kry. Hoe gaan ek veilig hier deurkom? Dalk is jy vanoggend bang vir wat voor lê. Dalk is jy op 'n punt waar dit vreemd en onbekend en gevaarlik is. En wonder jy, hoe op aarde gaan ek hier deurkom? Dan is dit vanoggend jou gebed. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? Die tweede moontlike verklaring is dat opkyk na die berge beteken dat jy hulp soek by moontlike plekke wat dit dalk nie kan gee nie. Die gebruik was in die tyd van die Ou Testament dat God, allerhande gode, se altare en sy merktekens of simbole op heuweltoppe en op bergtoppe aangebring is. Met ander woorde, so ver soos jy reis,
sien jy die tekens van die goede opties met hulle beloftes van antwoorden en oplossings. Vir hulle beloftes van beskerming, troos en hoop. Dalk is jou gebed nooit eenvoudig. Wie kan my help? Dalk bid jy allang en vraag jy allang vir God en voel dit vir jou of God jou nie antwoord nie. En nie gee nie en begin jy wonder, is daar nie dalk ander makkeliker opties met makkeliker, vinniger antwoorde nie? Is daar nie iemand anders wat vinniger en beter kan help nie? Moet ek nie 'n slaggie my optie om God te vertrou gaan heroorweeg nie? By watter plekke soek jy help? En as jy eerlik genoeg is hieroor dat jy al hieroor gewonder het, dan is die gebed wat jy vanoggend moet bid. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? Een derde moontlike optie met die verklaring ek kyk op na die berge is dat die skrywer heel moontlik voor hierdie berge gestaan het in verwondering oor hierdie groot en magtige God wat hierdie berge gemaak het. Elke keer as ons deur die Tooi's kloof passery en jy gaan na deur die tunnel en jy sien hier die magtige groot ruwe rotse en bergformaties, dan kan 'n mens nie anders, dan kan ek nie anders as om te dink aan die God wat hierdie berge gemaak het nie. Hoeveel groter en sterker en meer standvastig en onwankelbaar die skepper van hierdie berge is. Niks en niemand gaan hom wegskuif nie. Dan is die gebed wat jy vanoggend moet bid. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? En dan lees ons van vers 2 af. As hy onseker is oor die pad vorentoe, is die antwoord in die res van die psalm: my hulp kom net van die Here. My hulp kom van Jahwe. My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Dan is dit 'n geloofsverklaring van hierdie persoon om te sê, dit is wie God is en dit is wat ek glo van hierdie God. Daar is nie vir my ander opties nie. Daar is nie ander plekke waarop ek wil gaan hulp soek nie. Want ek weet hulp kom net van die Here af. Hy sê, my hulp kom van die Here in vers 2, wat hemel en aarde gemaak het. My hulp kom van die Here wat skep, die kreatiewe God, wat kreatief werk, met die belofte dat hy nog nie klaar geskep is en nog nie klaar gewerk het, met die belofte dat hy in jou en in my lewe nog steeds besig is om te werk, om te skep. Hoe opwindend is dit om te dink dat op hierdie pad terug na ons byeenkomste toe, op hierdie pad waarna ek myself voorberei, gaan God iets nie doen. Gaan hy in jou kreatief werk. Gaan in jou hart voorberei vir hierdie ontmoeting. En 3 maal in die psalm lees ons dat hy praat van Jahwe. Die God wat Moses roep om Israel te bevry. Die God wat hulle deur die woestyn vat. Die God wat kom en sê, ek is wat ek is. En niks gaan dit verander nie. Dis wie ek is. Die God wat ons dien, is een God. Niks gaan iets verander aan hierdie God nie. 8 keer noem hy hierdie God, die God wat ons sal beskerm. En dan beskryf hy op verskillende maniere hoe hy die beskerming verstaan. Hy sê in vers 3, hier is 'n God
Hy sal nie toelaat dat jy struikel. Elkeen wat agter die Here aanloop, elkeen wat op die journey van geloof is, sal weet daar kom tye wat jy moeg raak. Daar kom tye wat jy struikel. Daar kom tye wat dit vir jou voel, maar my voete is besig om te glip, om te gly. Daar kom tye wat jy met stikkende knieë op die grondpad staan. Daar kom tye wat jy die pad byste raak en afdraaipaadjies vat van die pad af voete. Ons almal ken daai pad. En dan is die Here se belofte. Hier is die hand wat ek uitsteek. En as jy aan my vashou, gaan jy nie struikel nie. In vers 4 sê hy, hy is 'n God wat, die God wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik die beskermer van Israel sluim nie in nie, en hy slaap nie. Vers 4 sê waarlik, of in een van die Engelse vertalings staan daar, not in this life, slaap God nie. Julle sal onthou die storie van Elia en die Baal profete. Die spot Elia met die Baal profete, te sê vir hulle, maar roep harder, dalk slaap Baal. Dalk moet jy net meer te kere gaan. Dalk moet julle meer op en af spring om wakker te kry. Daar is nie een oomblik wat God nie weet wat met ons gebeur en wat in ons lewens aan die gang is nie. Die grootste gevaar is dat ons mag dink dat God belangstelling in ons verloor. Dit is so nie. God slaap nie, hy sluimer nie eers in nie. Hy vat nie eers 'n kort middagnap nie. Derde ding wat hy sê is, hy sê twee keer hierdie gedagte, vers 5 en vers 7, die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevaar. Vers 7, die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Van die Engelse vertalings, as hulle oor die gevaar praat hulle van evil, die Here sal jou beskerm teen evil. Jesus het mos vir sy disippels geleer bid om te sê, Vader, bewaar ons van versoeking en verlos ons van die bose. Jy is nie alleen op hierdie pad nie, jy is 'n God wat by jou is. Vers 5 in die ou vertaling sê, hy is jou skaduwee aan jou regterhand, as hy praat van die gedagte van hy bewaar jou van alle gevaar. Dis soos jou skaduwee wat jy sien, wat jy die heeltyd kan sien. Partykeer sien jy duidelike, ander keer sien jy dit minder duidelik, maar jou skaduwee is altyd by jou. Hierdie skrywer sê, dis hoe God by ons is, altyd. In oud Israel het hulle geglo dat daar's twee goed wat jou siek maak. Sonsteek en dit wat die maan in die aand aan jou doen. Dit as jy koud kry, dan kan jy ook siek raak. Sê, ek gaan jou bewaar van siektes. Ek gaan jou beskerm. Son sal jou nie steek nie en 's nag sal die maan jou nie kwaad aandoen. Ek gaan jou lewe beskerm. Dan sê hy vers 8. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan. Ou vertaling sê hy sal jou ingang en jou uitgang beskerm, nou en vir altyd. Maak nie saak wat 'n paai jy loop nie. Maak nie saak hoe hoog die berge is wat jy moet oorsteek nie. Maak nie saak hoe bang is jy vir hierdie berge nie. Maak nie saak hoe lank en moeilik is die pad waarop jy is nie. God sal jou beskerm. En dan met jou gebed wees. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Kom ons bid. Here, dankie dat ons as u gemeente vanoggend mag stil raak. Dankie dat ons weet u is hier
bij elkeen van ons. Dank je dat u ons bergen kent. Dat u die moeilijke paaien wat ons moet stap kent. Heere, dat u elke uitdaging op ons pad kent. Heere, maar meer as dit, dat u al die opties kent wat ons al oorweeg het om uit ons moeilijkheid uit te komen. Heere, dank je dat u niet slaapt nie. Maar dat u soos ons skaduwee die hele tijd bij ons is. En ons levens in u hande is. Ik wil bid vir mense wat siek is. Ek wil bid vir ons familie en vrienden in Suid-Afrika wat siek is, Here. Ek wil bid vir families wat in hierdie tyd moes iemand vir wie hulle lief is en die dood moes afstaan, Here. Dankie dat u ook hierdie berge, oor hierdie berge saam met ons stap. Here, ek wil kom bid vir elk een van ons se voorbereiding vir die ontmoeting wat u met ons wil hê. Maak ons harte voor, Here. Maak in ons in afwachting wakker vir ontmoeting wat u met elkeen van ons wil hê. Dankie vir elkeen wat inskakel. Dankie dat ons so na u woord mag luister en so as u familie, Here, ook mag saam wees. Here, vanoggend wil ons kom vra, as ons opkyk na die berge, dan weet ons, ons hulp kom van u. Want u het hemel en aarde gemaak. En u is die skeppe God wat ook ons sal bewaar.